by my Farmspace. Ek is by Engen by Nampo 2023 en ek sê vir jou, dinge is lekker hierso. Jy kan hierso goeders wen. Ek dink iemand het net hier weggestap met 'n drein. Kan hierso hier agter wys vir jou om deel te neem. Jy moet hierso kom trekker ry. So kom ry trekker, ou man wat jy vinnigste klaar maak of jy kan net inskryf nie. Jy skryf in, soos jy ry skryf jy in. Kom hier na toe. Ek wys julle hoe dit werk. Hierso is Kagiso, hy is nie die beste nie. Maar hy probeer hard. Maar hy begin. Daar vat hem deur. So jy gaan ry rustig om, jy moet hier kom parkeer, jy moet jou trailer raak by die engine garage. En as jy deur gestap het, dan vat jy hom daarso. Hy is baie beter die tweede keer nie. As ek Kagiso, so kom jy uit by engine, maak seker jy mis nie uit nie. Wat gee hulle nog weg Kagiso? Ons het een gasbraaier. Een gasbraaier? Ons het drones. Drones, UPS. So, goeie prijse. En een generator. En een generator. Okay, ek gaan ek nou inskryf, ek kort ek een generator. Dan gaan ek deurstap aan die ander kant toe. Ek gaan ons gauw bykie hoor, wat sê Maarten hulle? Ons praat hier so met die eerste man wat gewen het. Hier van Valjoenskoonse wereld, hy het nie eens ver gerei om te wen nie. Hallo, hoe gaan dit? Hallo, goed met jou. Nee, goeie dankie, sê my oom, waar is oom vandaan, wees oom? Nee, ek is Johan Duysen, ek kom van Valjoenskoon. En oom is het, dit was jy mooi naam, distributor, verspreider. Ja, verspreider, handelaar en verspreider van jylle product, ja. En oom is trots om deel van Engen's pad te stap. Ja, nee, ek kom al 30 jaar saam met jylle en ek gebruik het in my eie voertuig ook. En my kliënte gebruik, beste van my kliënte gebruik Engen product. So dit werk baie mooi en baie goed veel op hierdie stadium. Saam met bezigheid werk het saam, ja. Die kon 700 super, die baie trots op, is een goeie product. En dan heb ek super universal, is ook baie, as ouwe wat dit gebruik, hulle wil het hee, om eenvoudig te maak. Maar die alle goede uitwerk lekker, dit is goede producten. Kijk, dit is ons groot miliewer, as die mannen kan diesel verbruik. Ja, so, hulle wil graag die beste gebruik. Ja, maar ek gebruik ook engine diesel, dat ek altijd by mods gekoop het, maar nou is mods goed nie meer. Ek doe ook die petroleum as ek al werk is. Ja, oké. Maarten het iets om hem te gees, so kom ons weekie daar so gekans. Ja, dit is baie gelukkig, baie dankie. Ek wil gebruik. Hy sê, DJI 2 Mini, ek het so een, ek vlieg met so een, ek maak my video's met so een houtjie. So baie gelukkig. Baie dankie, ek stond er niet. Ek weet nie of hom draad het om op te pas, maar hy werk lekker as mens jou area moet beveilig. Yes. Ek sal bykie hem toe, ek kan in die dorp vlieg, want dan weet ek het leid. Ja. Baie dankie. Yes. Goeie opiekie van Maarten, ons geef van Maarten een vraagje of twee vraagje, so terwijl hy nou in die beurt is. Maarten, hoe gaan het? Goed, dankie sê vir my, mense soos hulle, dit is natuurlijk vir julle, iemand soos jy, dit is, hier is jou ideale klient. Hy koop elke jaar by jou, hy dien som met liefde, en as hy probleem het, dan help hy om. En so op jy vandag help hy ook met die area dien, wat jy verdien, hy is vir jou een rechterhand amper. So, oom Johannes is een ideale klient van ons, hy hou so baie van die product, dat hy nadat begin verspreid het, hoor. So, dit is ons een lekker klient om te, ons trots om so te heen, en soos ons allemaal weet, is hy die CDP 700 se launch, en ons is opgewonde om dit, en ons allemaal is opgewonde om dit aan ons cliënte nou te gee, so uiteindelik is dit nou hier. So ek denk, ons is op een goeie pad. Goeie plek. Het oom, wat het oom gedoen om in te skryf vir die competition? Hoe het kom gesels? So ek het kom keer en ek de volgende keer. Gevolgd, nou dat is een gat, hoe makkelijk is dit? Maarten, ek sê vir julle baie dankie vir julle moeite, geluk, ek gaan week omkeer, morgen is al nog een trekking, nie? Yes, morgen is nog een trekking. Oké, so jy kan morgen week omtrek, ek sê nie, dan gaan ek jou trekker uit, ek ook iets hier wen. Asai, maak seker die kooi by Engen uit, dit is hier so achter, dit langs die sandtambou centrum, hier so by JBH, allemaal, maak seker die kooi uit, geruitrekker, wen een DJI, wen een, wat is dat, wat kan ons nog wen? Een gasbraaier, jy kan een UPS inverter, al die goeikies, so maak seker, jy mis nie uit nie, het gaan lekker wees, en ja, ek denk, ek wens ek kon inskryf, het lyk soos een goeie dag om mense te wen, ons is morgen weer hier so, jy kan morgen wen, so kom ry nou, tot die volgende keer.